Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Ons praat oor die lewe, die krag van die opgestaande Jesus wat saam met jou en my kan wees. En ek gaan so 2, 3 weke daaroor praat, net hierdie week die skrifte hanteer wat sê daai lewe, daai krag is tot jou beskikking. Volgende week bietjie meer detail hoe daai krag in jou werk, hoe dit dood lewendig maak en hoe dit jou kan laat groei. Maar vandag se skrif, Jesaja 40:29, is die hoe vraag. As jy vir my sê, "Andries, hoe begin daai krag in my leef? Hoe kry ek daai krag? Hoe ervaar, hoe beleef, hoe skop daai krag in?" Hier's 'n versie, hy sê, "Hy gee krag aan die vermoeide. En vir die wat geen krag het nie, vermeerder hy krag." Is dit nie goeie nuus nie? Hy sê selfs die jong mense sal moeg word en sal moeg word en die jong manne sal heeltemal kan val. Maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle sal opstyg met vlerke soos arende. Hulle sal hardloop en nie moeg word nie en hulle sal wandel en nie moedeloos word nie. Hoe werk hierdie krag? Eerstens, ek dink daar's iets van ons het gesien hierdie week, jy moet dit insien. Jy moet insien. Tweedens, jy moet dit glo. Derdens, ek dink daar's iets van jy moet besef jy het dit nie. Jy moet jou vulnerability bely. Jy moet erken, Here, ek het al moeg geword. Het jy al gevoel jy pak op? Het jy al gesê bedank die lewe? Ek het al gewonder waar kan 'n mens 'n bedankingsbrief insit for life? Nee, net sê, "Here, ek's moeg. Ek's moeg." Nee, moeg man wees, pa wees, sorg vir alles, betaal vir alles. Nee, ek's moeg. Nee, was jy al daar moeg? Nee, ek was okay, ek was al moeg. Nee, hy sê jong mense word moeg, val, swak. Hy sê maar die wat leer hierdie beginsel om op die Here te wag. So daar's 'n vierde punt. Jy moet leer wag op die Here. Jy moet soek by hom. Jy moet jou krag by hom gaan haal. En dis wat ons elke oggend doen in ons oordeenking. Ek weet hier is net 2, 3 minute, maar ek glo, ek hoop, ek vertrou dat as jy dit klaar geluister het, dan vat jy ekstra tyd en jy bid. En jy vat ekstra tyd en jy lees. En jy erken en jy bely, sonder U is ek niks, Here, ek swak. Maar met U kan ek enigiets doen. Met U kan ek my to-do list doen vandag. Met U kan ek meer as my to-do list doen. Met U kan ek vrug dra wat U verheerlik. Met U kan ek 'n boom word wat 'n verskil maak. Met U, Here, is my lewe iets wat U verheerlik. Vol doel, vol droom, vol purpose, vol roeping. Met U, Here, het ek krag. So, leer om op die Here te wag en jou lewe sal iets unieks wees. Kom ek bid dit vir jou. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, hierdie skrif is so duidelik dat almal word moeg. En daar's 'n geheim. Die wat leer om op die Here te wag. En Here, die heel week het ons skrifte wat dit net sê, ons het hierdie krag. Ons het hierdie krag. Dieselfde krag as wat Jesus uit die dood. Ons het net hierdie krag, maar hoe kry ons dit? Here, te leer wag, te leer stil word, te leer bely, te leer erken, te leer afhanklik wees. Te leer te sê, Here, sonder U is ek niks, maar saam met U, Here, is my lewe bonatuurlik kragtig. Saam met U is ek bang vir niks, pak ek enigiets aan. Saam met U glo ek teen alles, deur alles. Dankie daarvoor, Here. Vanoggend wag ons weer op U. Nou wag ons op U. Vul ons, Here, met U krag, U woord, U beginsels, U waarhede, U beloftes. Ons wag op U. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Môre is Sondag. Sien julle. Die Here is goed vir ons. Kom ons groei saam. Sien jou volgende week. Alles van die beste. Trots geborg deur Evergreen Turf.